Hi, ek is Jaco-Marie van die Herald en vir Throwback Thursday gaan kyk ons na die eerste OTM of outomatiese tellermasjien wat in 1987 sy verskyning in Randfontein gemaak het. Sienie van der Merwe vertel ons 'n bietjie meer. Ja, dit was ander dae daai tyd, maar ek moet ook daarom vir jou sê, in daai tyd het jy meer kontak gehad met jou bestuurder van die bank. Alhoewel jy moes ingaan in 'n tou staan om kontant geldjies te kry. Maar as jy nie, ons het nie daai tyd geweet van beter nie. Dus was dit nie vir ons 'n probleem nie. Ons het maar geweet ons moet in die tou gaan staan as jy kontant wil hê om jou checkie klein te maak en op daai manier kontant geld te hê. Al jou ander reëlings het jy maar met 'n cheque doen, jy het jou rekeninge met 'n cheque gaan betaal. Ja. En vertel my van die boekie. Dit is jy het 'n boekie gekry as jy 'n rekening gaan oopmaak, 'n spaarrekening gaan oopmaak. Dan kry jy 'n spaarboekie met jou naam en die bedrag wat jy gespaar het daarin. In elke maand kry jy jou rente, as dit bykom, kom jou rente by, jy het dit maar opgevolg. En die boekie kon jy op bank toe gaan en jy kon van die boekie af geld trek.